First of all, school holidays. Day we start, load shedding, no more load shedding, and now another sick dog. You see, why not load shedding at the sick dog? This is a point. You see, one died and there's another one. It's a mess. So this is how can you create, man? Meneer, is jy nie bang vir die siekte nie? Ja, meneer, daar is eintlik twee mense vanoggend in die Weskaap dood, een by daai maar daar is die siekte nie. Ons kan waar. Daar is die en vir almal is dit ons geëet as 'n siekte hier gewees het, my ding. Maar meneer, ons weet nou dis 'n wêreldwyse probleem. Daar is duisende en duisende mense wat oor die wêreld word. Daar is nie 'n siekte nie. Hulle maak my nie vir ons dom. Het is dom geboren, jou fucking ass. Dat is die school holidays, verstaan? En als zij nou nog die klompje pieter willen, samen in het tijd. Okay. Well, there we have that opinion from one gentleman who seems to think that there's no such thing as corona.